Ons het die naweek so 'n konferensie gehad. Daar so in Mosselbaai. En die ons streekse konferensie. Op Vrydag aand het so François Matthees die woord bedien en so aan, en terwyl hy besig was om te preek, het hy 'n stukkie gelees in die Bybel. En toe hy dit lees, toe kom sit hy net iets in my hart, en ek het net so 'n bietjie daaroor gedink en met die Here gepraat daaroor en vir die Here gevra om net my gees bietjie te kom werk. En hy het vir my 'n paar goed gesê, en ek wil dit vanoggend vir u sê voordat ek by ons eintlike boodskap uitkom. Is daar net 'n paar goed wat ek vir u wil sê. Lees saam met my hierso. In Markus 9 vers 20 tot 24 lees ons die volgende. En hulle bring na hom toe. Nou dis die jong seun wat 'n demoon gehad het, né? En hulle bring hom na hom toe. En toe hy hom sien, laat die gees hom dadelik stuiptrekkings kry, en hy val op die grond neer en rol rond met skuim in die mond. Daarop vra hy vir sy vader, dis nou Jesus wat hier praat, hoe lank al is dit dat het hom oorgekom het? En hy sê, van sy kindsdae af. En dikwels het hy hom self in die vuur en in die water gegooi om hom dood te maak. Maar as u iets kan doen, ontferm u oor ons en help vir ons. En Jesus sê vir hom, wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. En dadelijk roep die vader van die kind met trane uit, en hy sê, ek glo, Here, kom my ongeloof te help. Nou broers en susters, as jy ouer is, sal jy in 'n groot mate empatie kan hê met die man. Ek dink as min goed in die lewe wat 'n mens se hart so de mekaar maak en so pyn en seer veroorsaak, is wanneer dit met jou kinders nie goed gaan nie. En dit maak nie saak wat daai nie goed is nie. Of het nou finansieel is, of het geestelik is, of het verhoudingsgewys is, dit maak nie saak wat dit is nie. Wanneer 'n mens die ervaring en die belewenis het dat dit met jou kind sleg gaan, dan raak dit jou intens, want dit is jou kind. Ek dink dit raak 'n mens nog meer intens wanneer jy self sukkel met 'n verhouding met jou kind. En dis nie 'n onwerklikheid nie, dis deel van die lewe. Daar is 'n teksvers in die Bybel, en ek het hierdie teksvers vir myself uitgedruk, en hy is daar so voor my lessenaar in die muur opgesit. En as jy dit wil, kan jy dit ook doen. En ek lees dit gereeld, en ek bely dit gereeld. Psalm 112 vers 2 sê die volgende: prys die Here, geseend is hy wat die Here dien, hy wat met groot vreugde sy gebooie onderhou. En dan sê hy die volgende: sy kinders sal magtig wees op die aarde. Die nageslag van die opregte sal geseend wees. Dis wat die Bybel sê. Glo jy dit? Glo jy dat die Here se plan vir jou kinders is seën? Glo jy dat die Here se droom vir jou kinders is guns en seën? Jy moet dit glo, jy moet dit hier in jou hart kom sit, en jy moet dit vir jouself kom inbere in jou hart. Jy sien, hierdie pa bring sy seun na die Here Jesus toe, en hy sê vir hom, Here, hierso, hy bring hom eers eintlik na die disippels toe. Die disippels kry niks met hom reg nie. Dan kom hy na Jesus toe en hy sê, jy kan sien hy staan daar en sê, Here, ek het hulp nodig. Ek kan nie die ding oplos nie. En hoeveel keer, ach my broers, as jy weet, ons het twee kinders, en hoeveel keer in my lewe het ek gesê, ach Here, ek het geen antwoord nou nie, ek weet nie wat om nou te doen nie. Ek weet net nie wat om te sê nie, ek weet nie wat om te doen nie, ek weet nie hoe om op te tree nie. Waarom het hou sy eerste kind?
Dink is nog meer zo, want hij is de eerste kind. Die tweede een is dalk een beetje makkelijker, want ons het nou een beetje ondervinding. Maar somtijds is het niet. Je weet, wanneer hou die pijn nie binnenkant in jou hart, en ek sien hierdie pa staan daar voor Jezus, hij sê, alsjeblieft, kan jy van iets doen? En Jezus sê vir hom, as jy glo, is enig iets moontlik. En daar is tranen in sy oog, die pijn loop by sy oog uit, man. En hij sê, Vader, Jezus, ek glo in u. Maar wanneer ik naar die omstandigheden kijk, as ek klik een bykie, so help my om te glo, asseblief. En wat doen Jezus? Wat doen Jezus in die oomlik, net hierna? Hy sê vir die demon, gaan uit. Los hierdie kind alleen. Hou op om moeilikheid te soek hierso. Jy sien, ek en jy weet het, John 10 verse 10 says, the thief does not come except to steal, to kill, and to destroy. And then Jesus says, I have come that they may have life and that they may have it more abundantly. Broers en susters, vanoggend, as jy na jou kinders kyk, is daar een vraag in jou hart? Is daar een vraag in jou hart? Oor, Here, is daar regtig oorvloed van die guns en die seën van lewe in hulle? En baie keer is hulle sikkel hulle in hulle huwelike en hulle sikkel met verhoudings en hulle sikkel, ach, die lewe is een moeilike plek, man. Lewe is een moeilike plek vir jong mense om hulle voete te kry. En al die goed wat die wereld vir ons bied, dis nie een makkelike plek nie. En die vijand is listig en hy steel en hy slag en hy verwoes en hy wil tot niet maak. Gelukkig sê die woord van die Here vir ons, maar Jezus is daar. Jezus, die koning, na wie toe die pa kom en sê, kan hy om help? En hy sê, ek kan om help as jy glo. Jy sien, ek en jy kan glo in Godse woord, en ons kan glo in God, in Jezus Christus, onze Here. Lees gauw hierdie vers saam met my, 2 Korintiërs 6 vers 2 sê, want hy sê, in die tyd van welbehaag het ek jou verhoor. In die dag van heil het ek jou gehelp. Kyk, nou is die tyd van welbehaag. Kyk, nou is die dag van heil. Jy moet nou iewers hierso sê amen of iets net. Laat ek net hoor, julle verstaan wat ek daar gelees het. Hy sê, kyk, nou is dit die tyd van welbehaag. Ek het dit al vir julle verduidelik in die Grieks, nou is daar twee woorde vir tyd. Die een is kairos en die een is kronos. Kronos is chronologische tyd, is die horlosie tyd. Nee, dis die kronos. Kairos, en ek het daar geskryf daar, in die Grieks, in the Greek word, it is meaning the right, the critical, the opportune moment. Dis een kairos geleentheid. Dis een kairos geleentheid. Ek lees gauw vir julle hier een versie. In Lukas, die eerste hoofstuk vers 17, haal die engel wat hierso met Johannes se pa praat, Zacharia, haal hy een profetiese woord aan, wat in Malachi gesê word. In Malachi 4, die laaste versie, dan sê hy die profetiese woord, nou sê hy die volgende, hy sê, nou praat hy van Johannes die doper, ok, nou sê hy die volgende, en hy sal voor hom, hoe hom is hoofletters met ander woorde Jesus, hy sal voor hom uitgaan in die gees en die kracht van Elia, ok, dis die eerste deel daarvan, hy praat hier oor Johannes, wat gebore gaan word, en terwyl hy hier op die aarde is, gaan hy een geweldige groot werk doen. Hy gaan die pad gelyk maak, of die pad oop maak, of een aanduiding gee van die pad, van wie wat moet kom. Jesus Christus, wat nou saam sou kom. Dis wat hy doen. Dis een ontzaglike groot werk.
Hy met ander woorde sê, ek is hier om te adverteer, die Messias is op pad. Die koning kom. Is een groot, machtige groot werk. En kom, denk gauw gaan alles wat Jezus kom doen het vir ons. Toe hy hierna toe gekom het. Maar nou sê hy die volgende gedeelte, nou gaan hy verder met die versie. Hy sê, ek lees weer, hy sê, en hy sal voor hom uitgaan in die gees en die kracht van Elia. Luister gauw hierso. Dan sê hy, om die harte van die vaders terug te bring tot die kinders en die ongehoorsames, tot die gesindheid van rechtvaardiges. Om die harte van die vaders terug te bring na die kinders. Malachi sê, en om die kinders sy harte terug te bring na die vaders toe. Toe ek het lees, ne, toe sit en denk ek, Here, van al die goed wat Johannes moes kom doen, van al die goeders wat die Johannes moes kom doen om die pad voor te berei, zodat Jezus Christus die harte en die levens van mensen kan veranderen, hij moest paas, kom ons sê, ouders en kinders sy harte weer naar elkaar toe draai. Hoor jylle? En die Gees sê vir my, die Heilige Gees sê vir my, terwyl ek daaroor dink, ek hier agter staan en ek hieroor dink net nou, dat is een machtige en een groot ding wat gekom het. Die Messias het opgedaag. Maar voor dit gebeur het, moes die harte van ouders en kinders eerst naar elkaar te draaien. Hey, hoor jullie? Het is eigenlijk ongelooflijk dat God zo groot oornis zit. Zo groot oornis daarop zit dat de ouder en een kind zijn harte naar elkaar te gedraaien moet worden. En die Gees sê vir my, voordat God regtig in jou kan beginne werk, en wanneer hy regtig in jou wil werk, en een groot en een machtige ding, hy wil dit doen, gaan hy eers jou hart na jou kind toe draai. Dis wat daar gebeur, dis wat hy vir ons sê met Johannes. En hy gaan die kind se hart na die ouer toe draai. Nou is dit die tyd van Belba. Jy sien, hierdie vers, die vers, van wie praat die vers? Hy praat van Jesus Christus. Hy praat van vergifnis en vryspraak en redding en verlossing. Nou is die tyd van Belba. Maar voordat dit die tyd van welbeha is, is dit die tyd van ouers wat hulle hart draai na kinders, kinders wat hulle hart draai na hulle ouers. Nou broer, sister, ek weet nie, ek weet nie volgende die Here gesê, ek moet dit doen wat ek nou doen. En as jy volgende hier so sit en jy het een kind, of kinders, of kleinkinders, en jy weet, iets is nie reg nie. Nou is die tyd van welba. Die Here is nie verniet besig om in paas en maas en in kinderse harte te werk nie. Jy sit ook nou volgend hier en sê, my verhouding, my kind is nie waar het moet wees nie, en my kind is hard. Die Here sê, hy draai die harte na mekaar toe. Hoor jy wat ek sê? Dis wat hy kom doen. En miskien sit jy vanoggend hier, en jy is een kind, en jy weet, my verhouding met my ouer is nie reg nie, die Here praat net so hard met jou. God wil vanoggend vir jou oorwinning gee.
Hy wil vir jou oorwinning gee in jou kind se lewe. Hy wil vir jou oorwinning gee oor daai goed wat jy al so lank voor bid, so lank voor hoop, so lank oor droom. So lank al vir hom noem en vir hom sê, Here, hier is my kind. Hier is my kind, kom gryp in, kom bring verandering, kom maak nuut asseblief, kom red, kom verlos, kom bring uitkoms, kom herstel verhoudinge. Die Here is vanoggend hier om dit vir jou te doen. En soos daai pa na Jesus toe kom en net sy kind voor hom kom sit en sê, Here, ek staan met trane in my oë. Ek glo jy kan. Wil jy volgende jou kind bring? As jy jou kind wil bring, staan het op vir die voete en net as een teken dat jy dit doen en net vir die Here sê, hier is my kind, Here. Hier is myne. Ek weet nie wat is dit en hoe dit lyk nie, maar die Here weet. Jesus Christus weet. Hy weet. Nou is die tyd van welbeha, sê die Here. Nou is die tyd wat ek my hand in beweging gaan sit. Nou is die tyd in die oomblik wat jy sal sien hoe dat ek omstandighede verander, sê die Here. Nou is die tyd, omdat jy glo, en omdat jy jou hart op my rug, en omdat jy jou hart na my toe draai ek jou kind se hart na jou toe, en ek draai jou hart na jou kind toe. Omdat jy na my toe kom, en my eer, en my kom vra om jou te help, en in geloof jou hart, en jou kind en jou kinders voor my kom neersit, sê die Here, sal ek jou antwoord, gaan ek vir jou uitkomst bring, en gaan ek vir hulle uitkomst bring, gaan ek omstandighede verander, gaan ek nuut maak, heel maak, skoon maak, rein maak, oplig, ophef, verander, guns en seën gee, dit is wat die Here gaan doen, en jy sal kan uitroep, waarlik, die kinders van die regverdige, sal en is geseend in Jesus naam. Here, jy sien elke man en vrou wat hier voor u staan. Jy ken elke hart. Jy ken elke hartsversigtiging. Jy ken elke pyn. Jy ken elke traan. Here, daar's nie 'n traan wat geval het wat u nie van weet nie. U weet van alles. Nou, terwyl dit nou die tyd is van welbeha, en u welbeha skenk aan elke man en vrou wat hier voor u staan. Here, mense, manne en vroue, wat in hierdie oomblik hulle kinders en hulle kinders, en dalk jy sien my kinders wat hulle ouers net hier voor u kom neersit. In Jesus naam kom vra ek u magtig, bo natuurlik, soos net u kan. Here, kom in beweging. Kom staan stil by elke huis, kom staan stil by elke plek. Het maak nie saak waar in hierdie land of in hierdie wêreld 'n kind hom bevind nie. Ek kom bid u in hierdie oomblik, Heilige Gees, alomteenwoordige God. Ek kom bid u dat u in hierdie oomblik by elkeen sal stil staan en dat in hierdie oomblik in die naam van Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees 25 minute oor 10 op hierdie dag, Here, hulle 'n belewenis en 'n ervaring sal hê van die teenwoordigheid van God in hulle lewens, dat hulle sal sien en ervaar hoe die Heilige Gees hulle harte aanraak en hulle lewens vernuwe op 'n kragtige en bonatuurlike wyse. Here, al het hulle vir jare nie met hulle ouers gepraat nie, dat hulle in hulle harte 'n goddelike, bonatuurlike begeerte sal hê om te draai na hulle ouers toe, om te herstel, om te vernuwe, om nuut en heel te maak. Ek bid u dat u sal ingryp, ek bid u dat u manne en vroue, Here, hier is mense wat vir hulle kinders instaan, wat huweliksprobleme het en uitdagings het, ek bid u in die naam van die Seun van die lewende God, Jesus Christus, onse Here, dat u hulle sal draai na mekaar toe, Here, dat u lewensverandering sal teweeg bring, in Jesus naam,
In Jesus naam, dank je dat die uitkomste bring. Dank je dat die werk gee. Dank je dat die voorzien. Dank je dat die paaie oopmaak, deure oopmaak. Dank je dat die guns vir hulle gee. En ek prys en ek eer u daarvoor. En ek loof u daarvoor. Vader, aan u kom toe die eer en die lof van die aanbidding. En nou wil ek vir u vraag. Here, wanneer mense vir lang tyd nie met mekaar gepraat het nie, of vir een lang tyd sukkel om reg en goed te communiceren of om mekaar te vind, is het beteken so groot berg wat voor jou kom lê, om te denken ek moet praat, of ek moet iets gaan recht maak, of ek moet dinge uitsorteer, dit is soos een berg, en ek kom vra nou, in Jesus naam, verwyder elke berg, verwyder elke twyfeling, verwyder elke ding wat keer, in die naam van die Seun van God. Ek kom vra dit vir u in die naam van die Seun. Ek kom vra dit vir u, Here. En ek dank u dat u dit doen. Ek dank u dat u denke verander. Ek dank u dat u harte gee. Ek dank u dat u moed gee vir mense om uit te reik na mekaar toe. In Jesus naam. En ek dank u vir die oorwinning. En ek glo dit in my hart. Daar is 'n goeie rede hoekom u besig is om dit te doen. Want iets groot is aan die kom. Iets groot is aan die kom, Here. Ek spreek dit. Ek spreek dit. Iets groot is aan die kom. In die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen.